Hydrotech 1, welkom bij de Obscenila.co.za is de eerste free giveaway in mijn naam, in mijn box, in mijn hand. Het ek een box en in die box is al die name wat ingeskryf het vir die double free tickets vir Fuzzy Gish Saterdag en die Mystic Boer Bloemfontein. Almal kon het een keer inskryf deur ons te like op Facebook, de Obscenila.co.za. And here goes, kom ons kyk wie is die lucky winner van die double tickets naar die Fuzzy Show, Saterdag die 18de juni. De Mystic Boer Bloemfontein. Dun-dun-dun-dun. Drumroll. Moomin Trash. Well done. Daar het julle dit. Fair and fucking square. Moomin het 'n double ticket gewen na Fuzzy Gish Saterdag. Al die name het ek op papier geskryf. Hier ingegooi. En Moomin Trash is die lucky guy. Die odds was nie so groot nie. Net 29 van julle fokkers het ingeskryf. Ga nou. Daar op sienie lau. Dat sien jy dat sê rij.